Hallo en welkom by hierdie week se episode van Suid-Afrikaanse moordstories. Iemand het aangestel dat ons dit Sams noem, soos Suid-Afrikaanse moordstories. Ek like dit nogal. Ek gaan stiek met dit. Baie dankie. Ek gaan kyk op TikTok wie dit voorgestel het en ek gaan jou 'n shout-out gee. So dankie vir dit. Ek hou baie daarvan. Ja. Hierdie week gaan ons ook oor iets praat wat iemand op TikTok voorgestel het. Ek love dit. Julle moet asseblief gaan en vir my vertel wat julle wil hoor, want ek het al hierdie idees van stories wat ek gedink het ek wil vertel. En soos julle stories aanbeveel, blow my mind elke keer want ek is so ek het gedink ek weet van moorde wat in Suid-Afrika gebeur het, maar daar is so baie goed wat ek nie van geweet het nie. En vandag se storie is een van hulle. Ek wil net voordat ons begin vandag 'n disclaimer gee, 'n trigger warning. Ek gaan praat oor goed wat miskien meer vir volwasse kykers of luisteraars is. Ek praat in hierdie storie oor goed soos moord, seksuele aanranding en ander topics wat miskien baie moeilik kan wees vir iemand om na te luister en te hoor. So as jy 'n sensitiewe kyker is, asseblief wees bewus daarvan en voel vry om af te klik enige tyd. So ja, kom ons gaan na Mooi Nooi in die Noordwes, Desember 2007. Jou en Anisha het 'n stuk grond besit in Mooi Nooi. Alles wat ek gekry het is sê klein hoewe. Ek weet nie of daar verskil is tussen klein hoewe en 'n plot nie. Ek dink nie so nie. So hulle het op hierdie plot gebly na of in Mooi Nooi en op hierdie plot het 'n besigheid by hulle huur betaal om op hulle grond besigheid te doen. Hierdie besigheid is besit deur Koos Strydom en dit was 'n paneelkloppery. Panelbeaters. OK. So ja, Koos Strydom het vir sy besigheid hier aan Joey en Anisha betaal. Op die 10de Desember moes Joey en Anisha na Pretoria toe ry vir Joey se pa se begrafnis wat in daai week sou gebeur het. Maar toe hulle teen die Maandag nog nie in Pretoria aangekom het nie, het hulle familie baie bekommerd geraak. Joey se skoonbroer het toe gegaan na hulle huis toe en toe hulle daar aankom, het hulle dadelik geweet daar's iets fout. Die aircon in die huis was nog aangewees en ook Joey en Anisha se handsakke het nog daar gelê met hulle selfone en dit alles het net baie verkeerd gevoel. Die familie wat saam met Joey se swaar toe nou gegaan het, het by die paneelkloppers gaan aanklop by die besigheid wat daar op dieselfde grond was. En alhoewel hulle kon hoor dat daar mense binne in die gebou besig was en ja, daar was, het net niemand vir hulle oopgemaak nie. Hulle het geklop en geroep en hulle is net geïgnoreer en niemand het oopgemaak nie. Daarna het die familie toe 'n vermiste persoon saak by die polisie gaan gaan maak. Hulle het 'n saak by die polisie gaan maak. 6 dae later is Joey en Anisha se kar gekry naby Magaliesberg waar hy uitgebrand is. Dit was duidelik dat dit nie van 'n ongeluk is nie of die kar het nie van self in die brand gesteek nie. Dit was duidelik dat iemand die kar aan die brand gesteek het. Die 2de Januarie van 2018 is menslike oorskot gekry buite Mooi Nooi. Op daai stadium en nog vir hele ruk later het hulle nie geweet wie se verbrande beenderre dit is nie. Maar dit is later bewys dat dit wel Anisha se lyk was. Hulle kon nie bewys dat Joey se lyk ook daar is nie. Ek sal later weer terugkom by hoe die moordenaars ontslaag geraak het van Joey en Anisha se lyke op die ou end. Dit is my baie weird. Miskien kan iemand my help wat meer daarvan weet, maar ek kon nie 'n definitiewe ding, maar in elk geval I digress. Ek sal by dit kom net nou. Maar ja, die lyk is toe gevind en oor die volgende maand en 'n half het die polisie 8 mense in hegtenis geneem. Alhoewel net 5 van hulle later in die hof verskyn het en beskuldig is 8 mense in hegtenis geneem.
Hierdie 8 mense sluit Koos Strydom wat die eienaar van die paneelkloppery. Is dit 'n paneelkloppery? Die panelbeaters wat die eienaar was, sy vrou Mirsha. En dit is net ek wil net 'n interessante feit oor hulle twee sê. Koos was 54 jaar oud gewees en Mirsha was maar 23. Ek dink dis interessant. Daar's niks fout met dit nie. Ek dink maar net dit dis 'n interessante feit dat sy soveel jonger was as hy. Saam met hulle twee was daar 3 werkers wat ook in hegtenis geneem is en uiteindelik skuldig is. Hierdie 3 werkers is 2 broers, die Sithole broers. Dit was Jack en Aaron en Jack was self 19 jaar oud gewees. Ek dink Aaron was 26, maar Jack was self baie jonk. Hy was nog 'n kind. Die ander werker wat in hegtenis geneem is Alex Madua. Hy is ook beskuldig aan die moord en ontvoering van Jackie en Anisha. Maar daar was 3 ander mense wat ook initieel in hegtenis geneem was. Dit was Vincent Strydom, was Koos se seun en sy meisie. Ek kon net nie sy meisie se naam iewers kry nie, maar ja, sy meisie was ook gearresteer. En dan nog 'n werker wie se naam ek ook nie kon kry nie, maar sy van is Robaka. En hierdie twee althans, Vincent Strydom en Robaka het staatsgetuies gedraai. Maar die hofverrigtinge was baie emosioneel en baie hard op spesifiek die familie, maar ook op die hele gemeenskap. Veral die familie het dit baie sleg gevat. Anisha en Joey se familie het gesê dat dit vir hulle ondraaglik was. Dis die woord wat hulle gebruik het. Dit was ondraaglik om in die hof te sit en te luister na hoe die getuienis en die beskuldigdes oor dit praat wat gebeur het. Ek gaan hier 'n videoklip of 2 insit van Joey se familie, Joey en Anisha se familie, net waar hulle met die pres, met die nuusmense gepraat het oor hulle ervarings en gevoelens. Jy sit hier want jy moet die goeders hoor om 'n tipe van 'n afsluiting te kry, maar dit is nie maklik om hier te sit nie. Hoe weet jy die mense wat hulle ontneem het van hulle lewe, nou, met die res van hulle lewe tronkstraf kry? Dit is 'n bietjie verligting, maar ons het nog nie closure nie. Ons het nog nie DNA result vir my sussie gekry om 'n roudiens te hou vir haar. Die saak moet nou vinnig afhandel word dat die mense kan toegesluit word en dat ons kan closure kry vir my sussie en vir Anisha. Tydens die hofverrigtinge is die volgende verloop van gebeure vertel. Koos Strydom wou die grond gehad het waarop Joey en Anisha gebly het. Waar sy besigheid is, hulle huis is, hy wou die grond besit het. Joey en Anisha wou nie hierdie grond verkoop nie en hulle het bietjie 'n meningsverskil oor hulle situasie gehad. Robaka, wat later staatsgetuie gedraai het vir Anisha en Joey by hulle huis gaan haal en hulle gelok na die paneelklopery toe. Daar aangekom is hulle aangeval en geontvoer. En hulle is van die paneelkloppers af na Koos en Mirsha se huis toe gevat, so 10 km van daar af uit die dorp uit. Daar het hulle in 'n shipkontainer gesit. Jy sal weet wat ek bedoel met 'n shipkontainer. Hulle het hulle laat hang aan hulle gewrigte. Daar's party berigte wat ook gesê het aan hulle nekke. Dit maak sin tot 'n mate om aan jou gewrig en aan jou nek gehang te word, maar as dit die hele situasie reg verstaan, was hulle gehang aan hulle gewrigte aan die dak vas en hulle is vir ure gemartel en verkrag. En na dit alles is hulle geskiet. In die hof later het van die getuienis vertel hoe Joey en Anisha gehuil het en gepleit het vir hulle lewens en hoe emosioneel dit was. En mens kan net sien en dink wat se tol dit op die familie moes vat om dit te gehoor het. Hier is waar my confusion in terme van hoe hulle van die lyke ontslaa geraak het. Tots 3 goed wat ek verstaan gebeur het en was 'n volgorde en 'n manier verstaan ek glad nie. Waar hulle lyke was, het Mirsha later met swembadsuur gaan skoonmaak.
Rubaka het ook getuig in die hof dat een van die Sithole broers hulle lyke in 'n kompers toe gedraai het en in 'n stroom gaan gooi het. Maar later is Anisha se lyk ook gevind waar hy gebrand het. Dis my baie die mekaar, ek verstaan dit nie, ek kon nie 'n definitiewe ding daar kry nie. Nog voor Koos Strydom sy getuienis nie of kon gee, het hy selfmoord gepleeg. Op 20 September 2019 is Koos Strydom in sy enkelsel in Nkosi Mampuru 111 gevangenis in Pretoria gevind. Daar's gesê dat hy iets ingeneem het, of dit 'n oordosis pille was of dit gewas, weet hulle nie, maar hy het essensieel 'n overdose gehad. Die Kulafung, ek weet nie of ek dit reg sê nie, Kulafung hospitaal het laat die volgende dag vir Misha gebel omdat hulle toe die masjiene wil afsit. Maar hy was hospitaal toe gevat en brein dood verklaar en toe het hulle besluit hulle gaan die masjiene afsit. Misha was blykbaar baie ontsteld en in 'n totale toestand. Which I get, I mean, dit maak seker sin as jou man selfmoord gepleeg het. Maar die hele situasie is net nie 'n great plek om mee te begin nie. Alhoewel regter Bert Bam nie Koos se getuienis kon hoor nie, is die getuienis wat gelewer is deur die twee staatsgetuies en die ander getuies wat daar was, so verdoemend dat hy gesê het dat maak nie saak nie al was hy nie, nie hy sou nog steeds glo dat Koos betrokke was in die storie, dat hy die meesterbrein was en dat alles wat gebeur het te danke is aan hom. Die gemeenskap was ongelooflik bang vir Koos en die Strydoms oor die algemeen. Hulle was bekend as hierdie harde, ongeskikte, moeilike mense en mense het actually vir hulle lewens gevrees in hierdie dorp as gevolg van die Strydoms. Party nog voor die moord van Joey en Anisha. Hulle moet ver weggebere word, hulle moet nie eens weer ooit die daglig sien nie. Mooi nou so klein plekkie en dit gebeur reg onder ons neus. En later sal dit uitkom dat hierdie gevoelens wat van die mense in die gemeenskap gehad het, nie so buitensporig was nie. Terwyl Koos in die tronk was, terwyl hulle gewag het vir die hofsaak, want hulle het nie borg tog gekry nie, het hy met iemand probeer reël wat toe nou op pad, wat ook in die tronk was, maar op pad uit was, dat hulle van die getuies ontslaa moet raak. Nou dis als goed en wel, maar dit raak 'n bietjie scary as jy in ag neem dat een van die getuies sy eie seun is. Gaan my verstand te bowe. Laterhand, terwyl Koos ook nog in die tronk was, vir afwagtend vir die hofsaak van Joey en Anisha, is hy actually skuldig bevind aan nog 'n moord. Glad nie related aan Joey en Anisha nie, en hulle het ook in plekke waar Koos al gebly het, 5 ander lyke gekry, onder andere in Koster, Rustenburg en 'n Mooinooi. So essensieel, waarvan ons weet, het Koos Strydom ten minste 7 mense vermoor. Nou, ek kon nie regtig ander inligting kry oor die ander lyke wat gekry is. Daar is ook nie enigiets om die motion te staaf dat Koos Strydom hierdie helse serial killer was nie. Ek gaan definitief nog soek. Ek dink dit is baie interessant en ek dink dit is hartseer dat as daar nog ten minste 5 ander slagoffers van Koos Strydom was, hoekom ken ons nie hulle stories nie? Hoekom weet ons nie wat daar gebeur het nie? Die 5 beskuldigdes, onder andere Koos ook, alhoewel hy toe nou nie daar was om sy vonnis te ontvang nie, is beskuldig van die volgende. 2 aanklagtes van moord, 2 aanklagtes van ontvoering, roof met verswarende toestande, 3 aanklagtes van diefstal en die besit van 'n onwettige besit van 'n vuurwapen en ammunisie, en die Sithole broers is ook skuldig bevind van verkrachting. Nadat Koos Strydom vir die werkers R2000 aangebied het om die moord
te pleeg en betrokken te wees by die hele story, het hulle ook gedreig met hulle lewens en gesê hy sal hulle doodmaak as hulle enigiets oor die hele story sou sê. So ja, daar is die story van Joey en Anisha van die kerk. Dit was nogals vir my story wat ek nog nooit van gehoor het nie. So dit was lekker om daar te leer. Maar ek moet sê, hierdie story het my nogals ontstel. Toe ek die eerste keer, ek het sommer net gegaan en ek het die comment op TikTok gesien en ek het gaan dit op YouTube gaan intik. En daar het een video opgekom van die hofverrigtinge. En iewers te waar een familielid van Joey en Anisha gesels. En dit het my so hard geslaan. Ek denk van hierdie hele story, wat my die heel meeste ontstel, is die impak wat dit op hulle familie gehad het. Dit is baie min dat familie so openlik is, oor hulle gevoelens en waar hulle gaan en als. En ek hou my hoed af hulle. Ek denk nie ek sal dit kontinent. Ek denk dit vat baie guts en baie moed om so eerlik te kan wees oor die gevoelens en waar jy gaan in die publiek. Baie dankie dat jy so met my uitgehang het vandag. Ek hoop jy het geniet. Dit is vir my so lekker om hierdie video's te doen. Ek geniet dit so baie. En die feit dat jylle kom en jylle luister is amazing. Baie dankie. As jy subscribe het, subscribe asseblief. Die week gaan nou miskien een verrassing wees. Ek beloof niks nie, maar miskien is daar een verrassing hierdie week. So subscribe. En like die video en los een comment, vertel vir my wat jy gedink het. As jy enige voorstel het vir nog een story wat jy graag wil hoor, los dit in die comments. En dan ook, kan jy my join as ek live gaan. Gisteraand se live was so lekker en jy ook het dieselfde baadjie aan as gisteraand, as jy is van die live af van gisteraand. Dit was super lekker en ek sal so graag wil hê jylle moet join. Dit sal so lekker wees, as daar meer mense op die live kan wees, en ons gesprek kan hê oor dit. So weer eens, baie dankie, dat jy nou vandag se Suid-Afrikaanse moordstory geluister het. Dit was so lekker vir my om dit vir jou te vertel, en dan sien ek jou volgende week. Bye!